Goeiedag vrienden, ons is bij dag 5 van hierdie week so denking bij die tuin waarin die graf van die Here Jesus is en wat hulle sê die Golgotha, die kopbeen plek is. Vrienden, wat de mens opval as jy daar sit en jy kyk na die kopbeen plek, dan is om jou een plek waarin die bisse bezig is om te vertrek. Een geweldige, raserige omgeving. En dit herinner my en laat my reflekteer toe aan die kruisgebeure van die Here Jesus. Weet, toe die Here Jesus gekruisig is, lees ons in Johannes 19 en in Markus, het 'n opskrif bokant Jesus se kop, is 'n opskrif bokant Jesus se kop aangebring. Jesus van Nazareth, koning van die Jode. En dit is in Grieks en Latijn en in Hebreërs geskryf. In die wêreldtaal van daai tyd, sodat enige mens wat daar verby sou stap met die gewoel en die gewelskaf om nie sou gelees het wie hierdie persoon is wat aan die kruis hang. Terwyl ons toe daar sit en reflekteer, dink 'n mens aan die kruis van Jesus wat binne die wêreldse gewoel kom plant. En Jesus het juist gekom binnen die gewoel van die wereld, van die gewone gang van die wereld, waar mense kom en gaan, mense wat dalk nie eens gekyk het nie, mense wat nie eens afgeslaan het op die gebeure nie, maar in dieselfde asem, wel mense wat by die kruis gestaan het, mense wat hartseer was oor die gebeure. En kort daarna, toe beweeg ons na die graf waar Jesus geplaas is, waar hy opgestaan het. En die graf is leeg. En dit herinner 'n mens aan Thomas. Toe Jesus aan sy disippels verskyn het, toe sê sy disippels vir hom, die Here het opgestaan. Maar Thomas was nie daar nie. En in dieselfde asem toe kom die Here en hy verskyn weer aan hulle. En hy sê vir Thomas, kom hier. Thomas, kom hier. Kom vat aan my, kom raak aan my. Druk jou vinger in my sy en wees gelowig. En dan skryf Johannes en sê, geseend, gelukkig is die mens, wat nie gesien het nie, en toch glo. Daarom, lieve vriende, ek en jy leef 2000 jaar na hierdie gebeure. Ja, in my geval was ek bevoorreg om daar te kon wees, geraak te word deur sekere omstandighede, maar ons weet dat in hierdie lewe en tyd waarin ons vandag leef, gee die Here vir ons geloof deur sy gees, sodat ons in die verlossingsboodskap van Jesus Christus kan glo, die kruis en die opstanding, dat ons kan glo dat die Here leef, dat hy opgestaan het, dat hy sit aan die regterhand van God, dat hy vir ons intree en vir ons bid. Bid vir jou geloof en bid vir my geloof, dat ons hierdie pad van geloof sal loop in hierdie lewe. Mag die Here jou seën. Amen.